Nou ja, goeiemôre aan almal en ons vra verskoning vir daai blaps. Daar was 'n gremlin in die ateljee en ons moes net eers daarna omsien. Maar ons is terug, dit is Woensdag die 1 Desember en soos ek gesê het, die jaar spoed vinnig na sy einde toe. Vandag natuurlik ook wêreld vigsdag en die tema vandag is stop ongelykheid, stop vigs. Ons onderhoud vandag is gevoer deur Jo Daddy en sy het gesels met Naudé Dreyer van die Ocean Conservation Namibia op Swakopmund en hy het gesels oor die reuse taak om robbe aan ons kus te bewaar. Bly ingeskakel, volgende Ogeto Kruik wat die nuusgesprek saam met my gaan voer. En ons is terug vir die nuusgesprek saam met my dan Ogeto Kruik. Môre Ogeto. Môre Ronel, wat 'n voorreg om weer hier te kan wees. Ogeto, jy was gister by die parlementêre staande komitee wat vrae te vra gehad het vir die ministerie van verdediging. Ja. Omdat hulle die ouditeur-generaal sekere toegang weier. Ja. Dit is 'n omstrede kwessie. Dit was in verband met die ouditeur-generaal se verslag oor hulle boeke van 2019, maar die probleme duur steeds voort. Die auditeurs het nog altyd nie toegang tot militêre basisse en die ministerie se uitvoerende direkteur mevrou Shavuti het gesê dat die brief wat die auditeure in 2019 gestuur het om toegang te vra was kommerwekkend vir die ministerie. Veral omdat die auditeure, as hulle nou klaar is met 'n verslag, dan raak dit 'n openbare dokument. Nou, blykbaar is die ministerie bekommerd dat daar veiligheidskwessies in daai openbare dokument dan sal verskyn. En dis hoekom hulle blykbaar die toegang geweier het. Wat is jou siening oor hierdie nasionale veiligheidskwessie, Ogeto? Is dit nie 'n manier om baie moontlik ook ongeruimthede en wanbesteding weg te steek nie? Kyk, as 'n mens in ag neem dat en selfs soos die auditeure by die verhoor gesê het, hulle kan verstaan as sekere aspekte geheim moet gehou word, daar kan ooreengestem word en hulle kan aanpas wat dan aan die einde van die dag vir die publiek beskikbaar gestel word. Maar dit is geen rede hoekom hulle nie mag bevestig dat geld bestee in 'n spesifieke boekjaar gebruik is waarvoor dit bedoel is nie. Dit is dan hulle plig en dit is vir die voordeel vir die hele land. So selfs van daai opsig sien 'n mens hoe dit basies 'n verskoning is. En dan moet jy jouself bevraagteken, nou hoekom is die verskoning nodig? Hoekom kan die ministerie nie verantwoordelikheid vat vir die geld wat hulle bestee? Dis dan ons geld, dis dan belastinggeld. So ek dink dis maar 'n swak verskoning.
in my opinie. Okay, toe dan die ander berig op ons voorblad. 'n Namibiese diplomaat wat met sy aankoms Sondag in Tokio, Japan, met sy terugkeer, hy's daar uitgeplaas by ons ambassade daar, positief getoets het vir COVID en toe hulle genoomontleding doen, toe het hy nou die nuwe Omicron variant. Ja. Ja, jy weet, en dit hou inderdaad implikasies in vir waar hy in Namibië met mense kontak gehad het. Ons weet dat hy was hier om 'n begrafnis by te woon, en die ministerie moet nou op sy spore terugstap. Ja, dit is maar so, maar jy weet, ek dink dit is baie maklik om hierdie kwessies so in isolasie te sien en nie die groter prentjie nie. Ek dink die hele wêreld se reaksie is nie vir my doeltreffend nie. Ek dink eerstens moet ons besef dat hierdie variant is al ver versprei. Die feit dat ons dit opgelet het, die feit dat Suid-Afrika dit opgespoor het en die wêreld ingelig het, is vir my geen rede om Suid-Afrika nou kwalijk te neem of te straf nie. Dis nie ons skuld nie. En hierdie ding, dit is al bevestig deur ander gevalle wat al aangemeld is, dis al wêreldwyd. So ek dink 'n beter benadering sou wees om prakties te kyk wat kan gedoen word. En hierdie vreesaanjagery, dit help niemand, in my opinie. Ek stem met jou 100% saam op daai een, okay toe. Dan gister onverwags die wetsontwerp op die bevordering en fasilitering van beleggings wat dan teruggetrek is in die parlement. Ja, dit bring baie vrae na vore. Ek bedoel, kan 'n mens aflei dat die onlangse besware teen hierdie wetsontwerp agter die terugtrek daarvan is? As dit die geval was, het die minister dan nie besef dat hierdie besware bestaan of sal ontstaan nie. As 'n mens kyk na die wetsontwerp, dit gee vir haar soveel mag. Sy sou basies die god van belegging en besigheid in Namibia geword het as hierdie wet so deurgaan soos wat dit voorgestel word. En wat dink sy sal die voordeel wees vir Namibia as 'n heel en vir al die werklose Namibiërs en dies wat probeer om 'n besigheid te skep, as sy dan so magtige posisie sou inneem. En wat dink sy van die toekoms? Eendag sal sy nie meer daar wees nie. As iemand anders daar is sy oortuig, daai persoon sal so 'n goeie mens wees, dat alhoewel hy in die posisie is om homself te verryk of haarself te verryk, hy dit sal nie doen nie en in die beste belang van almal optree. Is sy oortuig dat sy self in die beste belang van almal sou optree. So dit skep net meer vrae as antwoorde en dit is 'n kommerwekkende verwikkeling. En om te dink hierdie wetsontwerp is om 'n vorige omstredige wetsontwerp te vervang. Leer ons dan nie hierdie lesse nie. Dit is vir my die ergste van alles, ja. Ek wil julle ook wys op Business 7 vandag, die invulsel in Republikein Jomery Daddy se artikel wat dan baie breedvoerig na die kommer rondom hierdie wetgewing kyk. Okay, toe dan as ons blaai, voordat ons blaai na bladsy 2, kom ons kyk net eers wat julle te sê gehad het op die 2 berigte op die voorblad. Nou ja, Gert Diergaard wat sê, dit ook nog weer mag rot. En Tyron Tolkies, hulle budget moet dadelik met die helfte gesny word en die geld kan aan die ministerie van skole gaan of gesondheid. En dan Dan William sê, wel, hallo almal, en dan knoop hy daar, sê hy daar 'n vloekwoord en hy sê, niks klop in Namibia nie, moet ons dit nie al gewoond wees nie, dit is nie eens meer nuus nie. Ja. En dan, dit is, Dan Williamson het ons al gedoen, en dan Walter Nel wat sê, is daar nie 'n manier hoe die geldkraan van hierdie hoogs geheime ministerie toegedraai kan word nie? Op die een of ander manier moet hulle tog tot orde geroep en in lyn gebring word. En dan wat die nuwe variant betref,
En die Namibier wat positief getoets is, sê Andrei Everts, jep, een of ander tyd sal die Omicron oral uitpop. Goeie nuus is daarom dat die Delta variant nou uiteindelik verdwyn het, ook die oorspronklike COVID-19 virus, dieselfde pudding net in 'n ander pakkie. Dit is maklik om 'n ou virus te dres in 'n nuwe verpakking. Ons moet dit mos glo, seeing is believing. En dan Anne-Lise Quintal-Punzel wat sê, ek verstaan nie, voor jy vlieg, moet jy 'n COVID-toets doen wat 'n COVID-negatiewe toets gee, wat nie ouer as 72 uur is nie, plus jy moet gevaccineerd wees. Hoe op aarde toets jy omtrent 15 ure later positief vir 'n nuwe variant? En Ina Kotse, die klomp idioote wil hê dat almal moet jab, so hulle gaan alle liegstories uitdink. En dan Roberto Faro, laat hy daar bly asseblief. Ja, jy weet, dit is vir my baie interessant, ons lesers se kommentaar. En dit dui vir my dikwels daarop dat daar tog onkundigheid ook is. Ja. Oor, ek wil amper sê die wetenskap rondom hierdie virus. En ja, die vlug na Japan, moet ek sê, is 'n baie lang vlug. Is 'n baie lang vlug, ja. Dit is omtrent 'n 30 ure vlug, as ek nou reg onthou. Ek het dit toevallig 2 jaar gelede op presies daai selfde roete gevlieg. En maar ja, mens wonder nou, kan jy so vinnig, jy weet, as jy nou in aanraking was, sê nou maar in Namibia met die virus, 30 ure later dan al positief toets. Ja, ek so dink, maar ek weet ook nie. Maar in elk geval, ons tablet het ons in die steek gelaat. Kom ons blaai na bladsy 2. Ogeto, die ministerie van Gesondheid wat dan nou gesê het, Namibiërs kan net diegene wat Sinopharm geneem het as 'n entstof. Soos jy weet ek en van ons ander kollegas, kan nou 'n tweede of ek bedoel 'n derde aanvullende dosis kry, mits daar 6 maande verloop het. Ja, kyk, ek dink dit is 'n goeie verwikkeling as mens dit in isolasie sien, maar as jy dit bekyk van 'n groter oogpunt, dan is dit weer eens vir my, want ek voel ons moet altyd so prakties as moontlik wees. En ons weet nou dat van die inentings wat ons hier het, verval. Nou as hulle verval, dan is hulle vir niemand niks werd nie. Hoekom dan as hulle nou sal toelaat dat ons 'n derde dose kry, hoekom kan ons nie kies van een van dies wat verval nie? Het hulle die navorsing gedoen, die wetenskap gekyk, is hulle oortuig dat dit 'n gevaar inhou, want ander lande doen dit. Ja, kyk, Namibia volg baie streng die riglyne van die Wêreldgesondheidsorganisasie. So ek dink elke liewe besluit wat hier geneem word geneem in oorleg met aanbevelings van die Wêreldgesondheidsorganisasie. En dit is hulle voorstel. En dit is hoekom ons daarby hou en dan nog nie die kruis entstof gebruik begin toepas het in Namibia. Ek dink dis 'n goeie gedagte om die riglyne wat deur die Wêreldgesondheidsorganisasie voorgestel word te volg tot en met 'n mate, want hulle kyk na die hele wêreld. Ons as 'n klein land, 'n baie unieke land, en vir ons oorlewing en ons vooruitgang moet ons kyk na onsself, ons eie situasie. Ons is in die geval dat van ons entstowwe verval. Ons is in die geval dat ons glad nie oor genoeg entstowwe het nie. En ons is in die geval dat ons bevolking is bedreig. Nou, as die Sinopharm wat ons het, en ons weet ons kry nog, dit verval nie nou nie. Dit kan nog gebruik word vir ander mense. En ja, ons worstel daarmee om ons mense te oortuig om die inenting te kom neem. Maar ons kan tog nie opgee daarop. Ons moet
hulle oortuig. Een of ander tyd. Hier is Suid-Afrika wat nou ernstig bespreek om dit af te dwing op hulle se mense. Ek dink dit is 'n goeie benadering, nie, maar ek voel nog altyd ons kan beter doen om ons mense te oortuig. Dit is 'n kwessie van kommunikasie. Kommunikasie is nie net ek sê vir jou en jy doen dit nie. Nee, kommunikasie is ek en jy praat en ons oortuig mekaar. Ons kyk na die feite tot ek en jy albei verstaan. En ons kom by daai punt waar ons saamstem. Dit is kommunikasie. So ek is maar teleurgesteld. Ja, maar kom ons hoop net dat baie mense dan wat besef die entstowwe gaan nou verval en wat nog nie van die geleentheid gebruik gemaak het nie, wel in die komende 2 maande. Ja, asseblief. Daai geleentheid sal benut. Oké, toe dan op bladsy 3 is daar 2 berigte. Die een is die landros op Ushakati wat in die spervuur is oor sy vonnisse wat die gemeenskap voel heeltemal te lig is, veral met betrekking tot verkragters, meneer Leopold Hangalo. Ja, dit is ook 'n storie wat 'n mens net laat sug, want 'n regter alhoewel sy plig is om net die wet te handhaaf, in ons samelewing verwag ons van hulle om meer regverdige samelewing te help skep. En hier tik hy verkragters boonop individue wat skuldig bevind is van die verkrachting van kinders. Net so ligteliks op die hand. Jy weet 'n onderwyser wat 'n skooldogter na bewering verkrag. Hy is toch skuldig bevind? Ja. Hy was skuldig bevind? Ja. So is hy na bewering, hy het dit gedoen? Ja, hy het haar verkrag, ja. Hy is skuldig bevind daaraan. En dan vrygespreek of nie, jy weet 'n tronkstrafvonnis opgelê word nie. Ja. Op grond daarvan dat hy vir sy vrou, sy kinders en hierdie jong meisie se kind nou moet sorg, jy weet, sê die landros, dit gaan nie help om hom tronk toe te stuur nie. Hy moet kan verdien om na hulle om te sien, maar daar's natuurlik nou ook ander sake. Ja. En dan ook die berig oor die Karisep egpaar wat van meneer Hifikepunye Pohamba se plaas afgesit is. Ja, dis ook nog so 'n hartseer storie. En dit was die LPM wat maandag die storie na vore gebring het, meneer Rennie Saibe wat baie sterk daaroor voel en so gaaf was om ook hofdokumente wat hulle moeilik in die hande gekry het te versprei, sodat die storie van 'n feitelike posisie af kan vertel word, nie net van 'n emosionele posisie nie, maar wat my pla daaroor is, dit is glad nie geïsoleerde voorval nie. Dit is 'n praktyk en die randgemeenskappe wat ons almal erken is randgemeenskappe word nog altyd net uitgebuit, veral deur die wat sterk staan in ons samelewing. En tot 'n mate voel ek dit is 'n verraaiing. Selfs na al die pogings om die pleit van hierdie familie na verskeie owerhede se aandag te bring. Hulle sit nog aan die kant van die pad. Aan die einde van die dag. Ja, en dit gaan nou al vir 'n week omtrent. Ja. Nee, inderdaad so. Oké, ek dink dit is al wat ons vandag by gaan uitkom. Baie dankie dat jy saamgesels het. Bly ingeskakel dan vir die onderhoud met Naudé Dreyer. I'm gonna cross that river Jordan. Yes, I am. I'm gonna leave my heart wide open. Yes, I am. Let me tell you, baby, yes, I am. Yes, I am. Oh, baby, yes, I am. Yes, I am. Yeah, baby, yes, I am. Yes, I am.
You okay? Okay. Sorry. Sure. He's biting the sand. Hook or so? A hook first. Oh, it's a thin little fishing line, very fresh. Hadn't cut him yet. Looks like an old line there, but luckily no damage to the seal. Hi, we're talking to Naudé Dreyer from Ocean Conservation Namibia. Hello, Naudé, and thank you for joining us. Thanks for having me. Naudé, I want to start with the action questions first. I've looked at your videos on YouTube, and rescuing a seal isn't easy. They are a lot stronger. I always say it's like trying to wrestle down a 150-kilogram pitbull that doesn't want to be restrained. They're extremely strong. The wild animals are generally much stronger than us, pound for pound, and no, it's quite a physically demanding process. Naudé, we'll get to the history of your organization in a bit. But first, how often do you have to go and rescue animals? Well, we respond to call-outs every once in a while, like in the harbor, in the fishing factories, they'll call us out. But generally, we just go out on patrols. We try and do it 3 times a week, alternating different areas. So we only really get to one particular colony, say, once a week. And we, I mean, on those days, we will usually get anything between in our peak time. A slow day is 6 or 7 rescues. The best we've had is 31 rescues in one day. So our team is the actual the rescue team. There's 4 of us that go out every day. Myself, Antoine, he's from Sea Shepherd, and then 2 other local friends, old friends who've been doing this with me for a long time, and they've just sort of slotted into the team. And then my wife and one of the guys' partners, his wife, Kat, run the sort of behind the scenes, the actual, the brains of the operation, the ones who really make sure that we're out there and helping to coordinate. It's a lot more than just the actual rescues. We are trying to get a very serious message out to the world, and it takes a whole team to get this done. It must be heart-wrenching working with the seals and seeing to which extent they've been hurt. It's really bad. Sometimes you get some seals that I mean, we've had 3 cases this year where we've had 2 seals actually tied up to each other. In the one case, the one was dead already. It is really, really sad that we were too late and that this happens in the first place. Most of the stories feel good. The seals aren't too badly damaged. We can intervene before it becomes seriously life-threatening. But we do find seals on the beach that we just didn't see, we couldn't get to, that have died from their wounds. And yeah, it can be very emotionally taxing being out there. Some days you get home and you just don't do anything. You really just it can get it can be very demoralizing, but then also at the same time very rewarding, knowing that these animals are being saved because of our intervention. It's pollution that is causing all the damage. It is 100%. We get a few what we label as natural entanglements, where these animals are stuck. We've had a couple where they've got spikes from St. Joseph sharks. So it's a bit like a barbel, a catfish spike. It gets stuck in them. This also causes a lot of infection and can lead to death. So we catch those animals, cut them free. It's about as natural as it gets. But then otherwise, it's all fishing industry waste, mainly fishing lines, nets, plastic from those plastic packaging straps are very common, and then down to general household items. We had a soup strainer stuck around the seal's neck. We've even had a toilet seat around the seal's neck before. A lot of clothing, caps. Caps are very popular. We probably had about 15 caps already this year, just the sort of inner lining from a cap. The rest wears down and the seals swim through there. So anything that can create a loop. The seals are very playful by nature. They find anything in the water, they will play with it, especially the youngsters, and end up getting stuck in it. Your NGO, where does the funds come from? We've got a lot of, we have people, we get private donations from all over the world. People have been really kind to support the work we're doing. We have on our website, and we've got a link for a Go Get Funding campaign.
So we run fundraisers, and then we've got a Patreon account too, which is like a creative funding platform where we do get monthly pledges too. So we've been really lucky. People have been sending us equipment. We've got some companies like Leatherman looking after us really well in terms of equipment. And no, we've been very fortunate to be able to carry on doing the work we're doing. A lot of non-profit organizations are not that lucky, so we've been very fortunate, especially in the economic climate we're in at the moment. On your social media, you can. There's some really interesting videos. You guys get bit too. Oh, we get bitten from time to time. Yes, it's not our first choice of outcome, but it does happen. Sometimes it's not from the seal you're actually trying to catch; it's a different one. That's why you'll see we'll often shout to each other, "Be careful, watch out!" The other seals running around, and sometimes you just drop your guard for a second, and these guys turn around, get a little bit too relaxed, and you realize very quickly these are still wild animals and always need to be treated with utmost caution. How bad is pollution at the Namibian coast? Generally, our beaches are surprisingly clean if you compare them to a lot of other beaches in the world. The big thing acting in our favor here is we've got no major rivers flowing into the ocean. Most sources of ocean pollution come from rivers. Look around Cape Town, Durban, especially after big storms, the beaches are just full of rubbish, all things that have come down from the rivers. So the big issue here in terms of dangers to wildlife is obviously fishing lines. If you walk anywhere, I took my kids to the beach near Henties the other day, and within 100 meters, we'd probably picked up 100 different little balls of fishing line lying around. So that's a big problem. Things aren't getting discarded properly. And then just general, there can be, I mean, Namibians are generally quite good about picking up after themselves and leaving, but there are still always problem areas and problem people. And it's just up to us to try and create enough awareness and trying to teach people the what can happen with this rubbish afterwards, and just trying to encourage people to take it home. A final question, Naudé. Seals very often get a bad rap in the media, etc. But how important are they to the ecology of a system? Well, it's always you should never remove. They're the apex predators in our marine ecosystem here, and you can't remove a top predator from a food chain. It's going to cause imbalance on all other levels. Our seal population is very healthy. It's not in short supply. Seals aren't threatened in any way, but by removing them, you will have all kinds of other problems coming in. People always accuse seals of stealing all the fish, but people don't always realize that in Namibia, particularly, seals are the fish. Their diet, less than 15% of their diet are actually fish being targeted by our own fishing industries. They're eating other fish that aren't even targeted at all. So generally, they're not stealing fish from anyone. They are opportunistic as well, so they do go and take some fish from nets and lines and things, especially on big commercial boats. But this is just, again, opportunistic.